So net gisterand het ek nou um en ja, na nou middagfrueganslaap het ek net genoeg krag hê vir vandag. Mm. Nou nou is dit nou mos presies daai ding. As jy nou moet slaap, nê, nee, dan is jy dan mos wakker. <laughs> ek lê wakker seker vir 2 ure lank op die ou einde raak ek aan die slaap. Nou sal jy nie glo wat ek droom nie. Ek droom ek en Lalia mm. gaan skydive. Nee, Sê, nou ons sien 'n vliegtuig en dan spring ek Uh, of nou nou nou's ek in hierdie worstel stryd oor hoekom doen ek hierdie maar ek is hier en ek doen dit. Net ek weet nie en ek is angsbevang en, nou spring en die die, die... <laughs> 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 dan spring ek uit die uit die babietjie uit daar. Imagine dis is maar gelyk die plig te uit. En ek skree a en ek word so wakker so a. Ja sommer kyk. Dit klink net of 'n skrikkelike onverantwoordelike pa. <laughs> dit was 'n verskriklike ding. Is so onnodig dis so nodig en die ding is jou lyf gaan ook daardeur ja. né? Jou lyf skydive regtig. <laughs> <laughs> en nou het ek het so so verskriklike vrees vir hoogtes ook nog. Ek het ook. Want dit is flipping crazy dream. Dit laat my dink aan jy spring in iets en waar jy nie hoef in te spring nie, maar jy doen dit. Jy maak dit vir jouself. Jy maak eintlik jouself vreesbevange fiets wat jy nie hoef te doen nie. Skydive is regtig so 'n keuse. Ja. Jy dan het te doen. Wat 'n lekker in die bed na die tyd, maar my hart klop uit my bors uit van die vrees. Ek kry nie geslaap nie. Sy nee. Dit is lekker, jy slop vir lank nie, dan kry jy daai droom en slop jy vir langer nie. Vir <laughs> <laughs> my word wakker, ek sê vir die Here. Asseblief, help my net op te rus nou. Ek wil nou tot ruste kom. Cool. Maak my gedagtes skoon. Kan nie meen nie. Dis <laughs> ek gee my net 'n droom van U11, dis my eie drome dis. <laughs> so, ja. Marie, wat het alweer as jy nou geweest by die by die gestremde by gestremde mm. skool naby jou huis? Ja, jo, ek was gisteral by Bothwise geweest. Um, ehm hulle is actually nog daar naby my huis. Ehm um, ek is mos 'n uh, paal met reynou, jy ken ook van mm. reynou. Ehm en hulle het 'n down syndrome seentjie. Ja, Oliver is in daai skool. Ehm my ja, hulle het finansiëel nou nogal moeilike tydjie wat hulle deurgaan. En ag ja, dit het ek nou gesê ek sal daar gaan hulle sê. Ek het jare terug het ek en my broer so shows gedoen vir Pathways om geld in te samel vir skole. Ehm um, ja, wat ons nou lanklos gedoen het. Ag ja, ek weet nie. Ek, ek dink dit is altyd so as jy nie in 'n situasie is nie, vergeet jy hoe dit is. Hmm. En net eintlik geen spektrum in generaal werk vir hoe ander mense se lewens lyk nie. Hmm. Jy weet nooit nie. Ek, dis hoekom ek en ek en my broer ook daai in jou skoene program gedoen het want daar's hmm. net nie 'n manier om mens regtig weet hoe ander mense se lewens is tot jy by hulle fisies in die huis is en hulle daaglikse take saam so met hulle aanpak en, en sien hoe skoene dit skoene is staan. vir hulle nie. Ja, ja. en jy reg in hulle skoene staan nie. Ja, en obviously maak dit 'n mens hart seer. Jessie, my hart was eers seer hoor, toe ek hoor staan by hulle nametel met gesels. Dit is dis is moeilik. Dit is so uit jou Ja, dis nie net wat jy elke dag sien nie, en hoor en beleef nie. Ehm um, en dan eweenskielik op 'n manier trekkel jou in. En dan word jy soos deel van hulle en jy voel eintlik so vry want jy kan ook simpel wees en dans net as jy wil dans, dan dans jy en as jy wil Lag dan lag as jy op iemand se rug wil spring, spring jy op hulle rug. <laughs> as jy nou wil wys vir iemand jy wil nou 'n flip gaan doen op die trampolien, dan gaan doen jy 'n flip vir hulle en hulle moet kom kyk vir jou, doen jy dit. Verstaan jy? Of jy hoe groot is of hoe klein is. Ehm um, Ja, en as hulle weer vir jou iets wil vertel wat niemand noodwendig net oor sou praat nie die uit die huishoud, jy weet, iets wat wil vertel dan vertel hulle dit net nou vir jou. Jy weet hulle is net so oop en eerlik. Daar's mm. niks wat hulle weerhou. Ons skrins gans nie. Dis niks wat hulle weer hou om te voel dat hulle nodig het om skaam te wees vir iets nie. Amen. Dis so. Ek ek glo. Ek kan jou waarborg, hulle is baie meer vry as ons. Hulle is 100% vry. 100%. Ek dink mense is ongemaklik rondom hulle nie vir die manier omdat hulle hoe hulle optree en hoe hulle lyk like nie. Hulle is ongemaklik want ons is vasgevang in ons eie vangnette, in ons eie skanse. En dit is moeilik om vir iemand so te kyk en te sien hoe vrye werklik kan wees. Sonder inhibisies, sonder om te worry wat mense van jou dink, sonder om te dink wat jy moet sê en of dit goed genoeg gaan wees en of Dit was vir my 'n kreatiewe wat het my regtig ingetrek. Ek het op 'n stroom lekker simpel daar so met hulle gedans. Ek meen, ek moet seker belaglik lyk like van buyt af, maar ek het ja. nie vir 'n oomblik daaraan gedink nie. En dan staar dit, dit hulle idea. net glad nie 'n oog het wat vol oordeel is nie. Niks. Nie. Ja. Niks. Hulle hulle sien jou presies vir wie jy is. Ja. Ja. En jy sien eintlik net die uiterlike van hulle raak. Presies. So dis so konfronterende ding, ik zeg altijd, je komt met mensen, gezelschap wat jou, elke persoon laat jou voelen op een zekere manier, iets mm -hmm. voelen. je weet. Beetje mensen lopen jij in je geluks, zoals ik denk aan een leoni, um, of uh, Jusjan mm. en bijvoorbeeld. En als er mensen rondom je is, dan confronteer jou eigen ego jou. Nou niet omdat hij iets gezien dat we niet omdat helle raar genie niet geluisterd is ik ja. denk dit is dat ding wat Jezus zei weet ons wordt die oordeel van die aarde mm. dus niet omdat mensen het windacht naar nou die altijd zeggen wat die aarde verkeerd doen niet mm. maar is omdat die, die, die wereld of die, ons woord die oordeel van die wereld eindelijk en maar is wanneer mensen uit die wereld naar jou kijken... Dan kan het bloot in je zien dat er iets is in je wat hij niet weet. En waar, waarna je eindelijk smag. Mm. Je weet je vreugde, in jouw manier van kijken naar dingen, in jouw uh, liefde. Ik meen, het is. Dus we zijn vier eindelijk. Kijk, ik hervaar dat hij gereeld om mensen. Waar mm. je bloot in de tegenwoordigheid is. En het is amper onangenomen in de tegenwoordigheid, zonder mm. dat je iets zegt. want want die die maat waarop hulle funksioneer mm. is konfronterend mm. uh vir vir wat jy nog ontbreek mm. jy weet ja heeltemal mense ervaar dit met baie baie mense elkeen is maar verskillend en is goed dis hoe kom ons met mekaar moet omgaan sodat ons kan daai plakkie uitpleis wat in jou ja wat in jou ontbreek of Ja, Wat ik ook voel in een landbouw. Je hebt er een ruk gezien wat een vreselijke impact op mij gehad heeft. Ik um, uh, denk dat je daar zwart vrouw gehaald mm. bij die, die plakkerskamp in je huis. Mm. En je ziet u eindelijk met mensen aan ah, niet uh, jammer krijgen, verwarzen is niet. Eindelijk met mensen dat in verwondering staan, waar je weet die vrijheid wat zij beleefd. Mm. Inderdaad ja. nie soveel dinge is wat daar eintlik terughou nie. Ja, dit roof my amper dieselfde vir vir, vir vir soos hierdie gestremde skool. Ja. Mens moet nog steeds Mens moet nog steeds uit die aard van die saak help waar jy kan, hm. nê, nee, want daar's 'n nood. Maar maar daar's iets wat ons moet waardeer en ag wat binne in hulle is wat ons dalk verloor het. Daar's vir my 'n tevredenheid by hulle wat wat ek by min mense sien. Hm rarigtjie en as ek rondom hulle is dan voel ek altyd. Hulle hulle lyk vir my na na tevredenheid. Ja, amen. Ehm um, ek het nooit vergeet nie ek het ek het eendag daar weggery en ek was so hartseer gewees oor oor, oor omstandighede en ek het gevoel ja, mens voel maar altyd wat kan jy doen om dit beter te maak en die die Here sê vir my sy moet vir jou hartseer aankyk. Want so. sy weet U like my voorzien, jij weet niet raar hoe het like niet. Oh man. Zij ja, stonden. <laughs> dit was voor sure. mij incredible geweest. Yes, dit is een confronterende wereld. Ja, dit is mijn hele perspectief van haar werk. Ja. Goeie vrienden van ons, het is een gestremde zin. Ik denk, je ken hem. Ik heb toch nooit iemand gezien wat zo'n so vier en voor mm. God nie. Nee? As hy uh as hulle destyds op kamp was, dan staan hy reg voor en sing die hardste. As iemand iets sê waarmee hy saamstem, dan beamoedig dit elke liewe keer en almal in die saal weet hy stem saam, né? Nee? Hy het uh, geloof waarvoor hy nie om verskoning vra nie. En en ek dink God het so 'n plesier daarmee, né? Nee. Verskillend. Ek meen Als ik dit zoveel so gediet, kan je denken, hoe voel God alweer. Yes. En, en dat is mooi, hij is nu ook in een gestremde school. En um, hij toen nou begint preek. Zo hij, mensen kan precies verstaan wat hij zegt. Mm. En hij, ik meen, het is eigenlijk net zo'n so mooie story voor mij, elke keer wat ik daar aan denk. Want die materiaal wat hij eigenlijk normaal beschikbaar heeft, is... Mm. Um, of die uh, technologie wat er beschikbaar is, is namelijk een cellphone en WhatsApp mm. en alles goed. Dus so hij preet uh, daar voor al die andere gestreamde kenners bij die school. Mm. En wat ook al God op zijn hart plaats. En het komt uit de uit echte plek uit. Uh, je weet dus, de Varsbrug. Mm. En um, hij is die stem en daar donkerte. Hij is Godse manifestatie en mm. daar donkerte. Mm. En hij doet het net op zo'n so mooie manier. So en dan gesteer, neem hij nou hier op, op WhatsApp. En dan stuur hij het nou voor allemaal wat hij nou ken. ja. Het ja, is net zo'n so roerende waarheid. Ik denk, Carlien, um, yes, ik denk, ons kan makkelijk beginnen te tlaan over ons mm. eigen levens. Terwijl andere mensen, zo'n zwart zwarte vrouw, en zoals mm. hier die um, man wat ik nou ken, wat met die minste zoveel mm. doen. Sien naderdag vir my seuns ook dieselfde. Nee, hulle soek nou hierdie hierdie is nou die dit is nou die een Lego wat hulle nou wou gehad het altyd. Oh. Nou Dis ek vir julle moet verstaan, julle gaan altyd nog iets soek. Dit mm. sal nooit hier stop nie. Jy mm. sal altyd nog iets soek. Kom ons wees nou tevrede met dit wat ons het en dan mm. speel ons nou eers met dit. Maar ons is so ons raak so moeg vir dit wat in ons hand is dat ons altyd soekend is vir ja, nog iets om te hê ek sal daai daai boodskap wat sy altyd vir my stuur as ek vir haar vra ehm hierdie swart vrou, um, vrou is sy is sy nog alright hoe gaan dit met hulle um, dan sal sy sê i'm very happy ehm um, ons tolle en ons breek vreeslik ons sukkel om mekaar te verstaan maar sy kan dit sê i'm very happy ehm um, en dan die volgende boodskap sê and hungry. Wat so. staan jy? Ja. <laughs> ja, maar sy is altyd gelukkig. Maak nie saak of sy honger is nie en sy is steeds gelukkig. Dit was so, so. incredible. Waar waar sy nou op 'n plek aan gaan sit en in sak en as wees en voel maar die lewens skuldtoets en almal skuld da iets. Voel sy, sy is nog steeds op 'n plek van geluk. Sy het dit wat sy wat sy moet hê en as daar iemand is wat bereid is om vir haar iets te gee, dan is dit ook goed. En ja. net vir my so, ek meen so so iemand wat wat so funksioneer, nê. Daai is 'n vrug van die gees. Mmm. Daai is 'n vrug van luytsaamheid, mm. nê, en van vreugde. Mmm. Dis nie net iets wat jy kweek nie, dit is God se manifestasie in jou. Mm. En ek dink is daai oorgêe. Ek nou. de, ek dink is daai oorgêe aan dit wat jou situasie is en om tevrede te wees met dit wat God wil vir jou situasie. Mmm. Dat is een groot scheiding tussen die twee, ja. Boa, ja. Mm. Boa, ja. Wat jij wil en wat hij wil. Ja, ik denk dat is altijd... dit is die makkelijkste plek om op te komen, Maar ik besef elke keer... dit is een rare, rechtige plek... ...waar je verstand vernieuwen, Waar mm. je niet nog eens kan kijken. Waar je voor de eerste keer niet kan denken. Waar je voor de eerste keer... ...een rare kan krijgen... waar mm. um, wie goed is en wie goed in jou is... ...en wie goed in ander is. Hm. Um, Ja, ek, ek het met Ella se sy, se sy siekte byvoorbeeld het ek 'n verskriklike ding gehad. Ek was ek was op 'n stadium baie alleen. Ek het gevoel ek staan vreeslik alleen en ek het myself jammer gekry en ek het gevoel almal gaan net aan met hulle lewens en almal is oukei okay, en almal se kinders is oukei okay, en hierdie kind van my kan ek net aan niks en niemand blootstel want sy kan nooit siek word nie. Sy kan nie koors kry nie want dit stel haar lewens in gevaar. En ja, met een van daai laaste bloedings van haar was ek in die grond. Ek het net gevoel ek's regtig, regtig geniaal alleen. Hmm. En ek het so gesukkel om dit te versoen met God. Hierdie ding wat Ella makeer nou en dat God dit toelaat hmm. en is hy dan nog steeds hierdie goeie God as hy dit dan nou toelaat? Ehm um, Ja, ek, ek was geniaal net alleen. En toe het God hierdie hele ding vir my kom openbaar oor wat die alleenheid is toe ek bereid was om my verwonding in hierdie plek van pyn te versoen met hom om vir hom te sê wat is dit wat u wil <laughs> laat dit dan gebeur maar die geveg wat ek altyd opgesit het om dit te kry wat ek graag wil uit hierdie ding uit is sy moet onmiddellik genees wees elke um, keer as ons nou teater toe gaan dan dink ek as hulle al oopmaak gaan hulle uitkom en sê sy's gesond mm. sy's genees en dit gebeur net nie En dit my alumeer alleen laat staan. Wat ek op 'n plek kom waar ek vir God sê, "Maar wat is dit wat jy wil? Hoekom het jy hierdie gekies vir hom?" En laat ek aanvaar dit dat dit hy was wat dit gekies het en nie die skuld wou gegee het vir enigiets anders nie. Toe ek al daai goetjies weggooi. Hm. Toe kom ek by 'n ongelooflike waarheid uit wat ek uit niemand se mond ooit sou kon hoor behalwe God se mond nie. Saggend so die bereidheid om te kan staan en te sê Ja, maar wat is dit wat u wil? Om daai ding toe te laat. Ek dink dit is dis 'n vernuwing. Dis die eerste keer wat jou verstand gedoop word en so. wat jy 'n vernuwing in jou verstand kry. Waar jy 'n nuwe mens word. Jo. Ja. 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 Nie 'n godsdienstige sin nie, maar jy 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 begin funksioneer soos wat hy funksioneer. Jy begin ja. dink soos wat hy dink. Ja. En en daai daai woord wat hy vir mense daar gee, nê, dink ek is die enigste hoop waaraan jy regtig kan vashou. Dit bly dit bly my hoop ek glo vir jou. En ek meen elke keer. Ella, Ella was na nou weer na dit siek, mm. nê? Nee? Mm. En dit beteken nie dit is nie vir jou moeilik nie. Dis, dis elke keer life. op dieselfde maat van mm. traumaties, dis geweldig dramaties en ehm um, en tof, maar maar nou ewes skielik het jy hier 'n lyn. Mm. God het vir jou 'n lyn uitgegooi. Mm. En dis bo natuurlik sy mm. stem. Mm. En ik kan daar een ...en in, dus iets wat mensen moet bewaren. Mm. En het is van so je ver, zo'n so verbinding tussen mij en hem. Het is een plek van ware intimiteit, nee? Ja, het so, so is zo'n verbinding. Het dit is voor mij de eerste keer waar die rarig aarde het. dat hij voor erg voor mijn orde teruggekomen. Dat ik iets kon verstaan het, van dat hij een woordelijke agenda heeft. En waarlijk iets kon doen die er ook in wat hij gerukt Omdat ons het deel heeft aan hem. En dit is altyd vir my so interessant dat mense sê maar uh um, hoekom het hy 'n saak so eintlik met die mens? Dis omdat ons sy maaksel is. Ons vorm hierdie deel uit van hom wat soos 'n liggaamsdeel van hom is. En hy wil dit, daai ding kom red, hy wil die deel van sy liggaam weer terug hê. Hm. So dit hy stuur jou uit orde toe om om iets te kom volbring. Ek het nou die dag met met my en jou gesprek uh toe toe dink ek nou aan aan jous hierdie beeld van wanneer die breidegom intimiteit heeft met mensen... Nee, mm. dan voel je het voor mij elke keer... elke keer is het amper zoals... een um, maagdevlies wat gebreekt wordt. Nee? Mm. Het is een skans yeah. of een meer. Mm. Of je weet, je zou noemen die tussen ons en hem. Mm. Maar daar is hier die sluier. Mm. En wanneer, hy, wanneer ware intimiteit plaatsvindt... Mm. dan kom stort hy hierdie saad in jou en maar maar daar's 'n ehm um, daar's hier die kans van ons wat moet val mm. en dan eers kan die kan dit, ware saad van jo, Christus in jou begin groei jo, jo. nê nee? en en kan dit lewe in jou in mm. blaas. Ja. Ja, dis amazing wel. My offer dit sal mense elke keer besef ek oor en oor hoe meer ek Goed oordeel naar nou wat ik denk moet gebeuren in die situatie. Of naar nou wat ik zeg, mm -hmm. maar is hier nou een goede ding? Of mm -hmm. is hier nou een slechte ding? Daarom ook daar het voor mij. Mm -hmm. Dit moet toe. Dit, so, dit wordt mijn eigen verwachting, dit wordt mijn eigen wil in die situatie. En als die ding niet gebeuren, nie, dan zeg ik. Ja. Maar goed, is hier dan niet. Je hebt ik het mens weer een sluier, En ja. Dat kan je om niet zien. Nie. Ja. Ja. en hy het nou nie kom doen wat jy gevra het nie en hoekom lyk dit hmm. so en die wêreld sit vol van daai vrae hmm. maar soos daai lering wat jy nou netdag gegee het oor die um, in sy naam om iets in sy naam hmm. te vra om net en naai karakter van wie hy is te vra hmm. want ek meen wie wie was hy gister yes, se merkwaardige gedagte daai ja want alles wat jy in sy natuur vra dit gee hy hmm. vir jou dit voor sien. Dit is die enigste ding wat hy kan voorsien. En sy natuur is altyd vir jou goed. Mm. Dit is net so bevredigende gedagte dat as ek iets in sy natuur vra, dan is dit altyd vir my goed. Mm. Selfs al lyk dit vir my glad nie goed nie. Daai ons het gister nou met ons hersien groep, ek sê dit was net nou vir my lekker byeenkoms. Maar um, die, die woord waar ons gepraat het in uh In openbaring in vers 8. Mm. Denk ik een zo'n so belangrijke woord. Nee, ach nee, in vers 3, sorry. Mm. Openbaring in vers 3. Wanneer God voor mensen woord geeft... dan moet hier die woord gehoor word en dan moet het bewaard worden. Mm. Nee? Het is schat een skat wat God voor je. geeft. Mm. Um, en het sluit nou eigenlijk mooi voor mij aan... Met, uh, met die ding van die alleenheid. Ik wil met jou een ding deel over die mm -hmm. Nee? <laughs> Ik denk, je gaat van nou, daar vanuit. We zijn uiteindelijk klaar over gepraat. Maar. Uh, hier is een van die geruts goed wat ons moet doen. Ik denk niet altijd ons bewaar die woorden wat God voor ons geeft. Mm. Dus ons, ons acht het nieuwe genoeg niet. So dus is voor ons altijd ja. niet ons zoekt ons nog iets. Nee? Uh, ons zoekt nog een TV, een beter mm. TV, ons soek een beter kar, ons soek een nieuwe huis. Diezelfde dingen zijn in de geestelijke die waarheid. Mm. God is bezig met ons rondom een woord, maar dat is nooit voor ons genoeg niet we so ons gaan zoeken. Uh, nog iets meer. Mm. Je weet, ons bewaren die schat wat hij klaar voor ons gegeten. Nou, dat is een interessante ding wat gebeurt in Genesis. Kijk, ik ben nou al jarenlang bezig met die studie over Genesis 2. Ik weet juist ook wel over Genesis. Mm. Uh, maar, ik ben nog voor die val, in Genesis 3, is daar het ding wat met Adam gebeurt. in Genesis 2 vers 18 Adam word alleen. Mm. So dis die eerste negatiewe ervaring wat ons van lees in die Bybel. Ja. ja. Nê? Nee? Hy's alleen. En en dis eintlik 'n aardig want jy moet die vraag vra maar maar hoekom is hy alleen mm. want want binne in Adam ingeweef is hierdie bruid. Hy's nie alleen nie. Mm. Maar daar is hierdie alleenheid. Want hulle is twee in een. Ja. En dan ewe skielik maak God hulle aan die slaap. Nou nou moet jy mens net onthou die die die, die prinsip van alleenheid en slaap dwarsteer die Bybel is nooit ooit positief nie. Ja. Dis 'n plek waar jy afgesonder is van God se ja, teenwoordigheid ja, af. Dis 'n plek waar jy geestelik dormant is. Jy ja. kan nie meer God hoor nie. En alleen ook meeste van die tyd word ehm um, in Hebreë beskryf as 'n as 'n tak. O oh ja. 'n Tak wat van die boom af. So. Ja, alleen lê. Sure. So, so jy staan nie Afgesnui. meer in eenheid saam hom nee, nee. nie. Nee, jy's nie ingeënt in die boom mm. nie. Yes, is dit mos mooi. So daar's hierdie alleenheid en as gevolg van die alleenheid raak hulle aan die slaap, nê? Nee? God maak hulle aan die slaap. En dit is dan 'n paar verse van die Jaf eweskielik waar die slang hierdie mmm rol speel in mm. hulle lewe. Die slang was nooit daai tot en met ...hij alleen was en aan die slaap geraakt. Dus mm. nee. so ik is nu al lang bezig met... ...het concept van... ...hoe kon Adam alleen wezen? Mm. Wat betekent het? Nee? in mm. so, in die dag trouw ik mensen... ...en die Heer geeft mij toen naar die vers... ...om erover te, te praten. Genesis 2 vers 15. En voor de eerste keer begrijp ik... ...wat, wat gebeurt hier. Nee? Daar is één opdracht... ...wat die mens heeft binnen die tuin van Eden... Mm. Hulle moet die tuin bewerk, bewerk en, en bewaak. Mhm. Mm so dis wat hulle moet doen. Hulle staan nie in God se volkomme plan. Hulle moet bewerkers van die grond wees en hulle moet bewakers van die tuin wees. 'n Mooi beeld. Mhm. Ja, ja. Wow. En en wat ek al hoe meer be begin besef is dat dit as gevolg van die gebrek van hierdie twee oerroepings is wat hulle eintlik alleen gemaak het want die eenheid tussen ons en God is mm. ook 'n tuin of 'n wingerd, nê? Nee? Dis 'n mm. ons verhouding met hom yeah. is 'n tuin. En die oomblik wanneer ek nie my tuin tussen my en hom bewerk en bewaak nie, dan seker outomaties besig om myself van hom te skei. Nê? Nee? En dan raak ek alleen en ek raak aan die slaap en eweskielik kan ek hom net nie meer sien daar waar ek is nie. So ons moet bewerkers van die grond wees. Daai nou, woord bewerk beteken uh dienarskap om 'n dienaar van God te wees. Okay. It's to be a servant. Mm. Dus hoe kom die Nuwe Testament soveel klem lê op Jesus as as the as, servant as king? As the servant, ja. Nee. Hy is, hy is hy het gekom om te dien, mm. nie om gedien te word nie. Mm. En dit het hy gewys, nee, en die mense se verwagting van sy koms was eintlik totaal en al andersom. Amen. Ja. Dat hy die een is wat gedien moet word. Ja. En dit kom by sy, maar hoe lyk ware koningskap? ware koningskap lyk like, soos dienaarskap. Ja. Ek meen en nie, dis hoekom niemand hom kon kon herken nie. Mm. Want allei het gedink sy krag lê gesit. En so geloof hulle dat dit reg hy is. Ja. Want hy is hierdie koning, hy is hierdie Messias dan nou hierdie ja. selfs na sy dienskne. opstanding, jy weet. Mm. Uh so so sy ware krag kom nie te voorskyn deur hom mm. wat uit 'n plek van oordeel uit die wêreld aanspreek mm. en nou al die uh boosheid en die wêreldstrukture mekaar slaan hè sy ware krag lê gesetel in sy dienaarskap. Mm. En hy's 'n die dienaar van die lewende God. En wat dit beteken in essensie is dat jy die woorde wat God vir jou gee, waaragtig, heilig, ag. Mm. En dat jy daarin gehoorsaam is ten alle tye. Jy is die dienaar van God se wil hier op aarde. Mm. En jy's die dienaar van jou broer. Mm. Jy's 'n die dienaar aan die liggaam waaraan jy inverweef is. Ja. Né? Nee? Adam is 'n dienaar van sy vrou. Mm. So dis die eerste been, jy moet bewerk, bewerk. Ja. né? Nee, en dis 'n mooi beeld ook hierdie want ons bewerk mekaar se grond. Mm. Ehm um, ons haal mekaar se onkruid uit, mm. ons haal ons plant nuwe saad in mekaar. En dan die bewaakting is nou die ding waaroor ons nou gepraat het. Dis die woord, selfe woord in die Hebreeuse taal wat in die Griekse taal voorkom waar God sê as God vir jou 'n woord gee, moet jy dit bewaak. Jy moet dit ten alle koste beskerm. En dit beteken jy moet ehm uh, jy moet die tuin tussen jou en God, jou intimiteit met mm. hom beskerm want daar's op 'n konstante basis 'n klomp dinge wat wat wil inkom, jakkalse wat mm -hmm. wil inkom, sê die boek van Hooglied en slange en of laat ek din, net dit eers sê, die hierdie woord bewaak beteken om 'n doringheining om jou tuin te maak en jo, ek nou Ja, ek wil net vra wat wat bedoel jy met bewaak? Ja. Dit beteken mooi in die, in die Griekse taal, jy moet jy moet jy moet kyk vir gevare. Daar's baie gevare. Hmm, van eh uh, invloede van hmm. verskeie woorde af. Mense se woorde. Eh wat mens baie keer op 'n ander koers plaas. Ehm um, snaakse lering. Hmm. Jy weet, valse profesie. Hmm. Maar dan is dit ook baie nader in jou eie hart minder waardigheid in ja. angstigheid en vrees. Ja, ek ek verstaan dit so dat wanneer jou wanneer jy oog nie waarlik oop is nie, want onthou nou dit is wat in die, in die tuin gebeur het is dis wat die slang sê is hy kom gee vir hulle verstand, asof hulle nie verstand gehad het nie, as hulle eet van die boom van kennis van goed en kwaad en hulle oë sal oop gaan. Asof hulle oë dan toe toe was. So obviously was hulle oë fisies vir fisiese dinge toe en daat 'n fisiese oog oop gegaan en die geestelike oog het gesterf in daai oomblik. Ja. Ehm um, wat rot nog sê hulle sal sterf, maar dit was die oog wat gesterf het. En hoe ek het verstaan is wanneer ons oog nog toe is, is ons fonteine nog toe. So die water wat binne in ons is wat veronderstel is om iemand anders se dors te kan les. Ehm um, of jy is wonderstel wanneer wanneer ek 'n gesprek met jou het of brood met jou breek, mm. is ek wonderstel om 'n dors by jou te kan les. Mm. Wat 'n ewige dors is wat jy mm. les dis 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 'n woord wat jy bring wat tot in ewigheid eintlik iets in jou kom oopsluit. Amen. Laat jy nie weer daai dors hou hê nie. Hm. En as jy as jy nog nie met daai oop oog staan en ek kan nie vir jou kyk na iemand wat wat ek die geesmens van kan raaksien nie of ek kan nie die skat in jou raaksien nie omdat ek jou heeltyd takseer op nie net op jou uiterlike hoe jy lyk nie, maar ook oor die manier waarop jy opreit wat ek nie meer kan verinselwig nie of ek voel jy's my is verkeerd in hierdie jy's my maak my, my seer in hierdie. So ek kan nie ek ek ag jou nie. Ek ek, ek sien nie wie God jou regtig gemaak nie. En die woorde dan wat ek dan spreek oor jou word 'n kleihuis omhels of vir jou. Ek bou jou toe met 'n klomp woorde wat die skat nog meer verhul. Ja. En dit word 'n feile 'n bro, feile bron. Um, ek kan nie onthou wat daai skrif net ek wens dan nie sou was nie. Maar daar kan nie daar kan nie twee waters uit een uit een plek uitkom nie. Daar kan nie vuil waters en skoon waters uit een fontein uitkom nie. Sê so, dit is of 'n geslote fontein of 'n oop fontein en die woorde wat ek dan met jou deel is of dit met 'n oop oog en dit bring regtig lewendige water of ek bou jou toe. So. En ek wasjou in vuil waters en die interessante ding van daai vuil waters ook dit het hakwurms in. Dit is so interessant vir my. Hakwurms kom sit dan in jou vel en die manier hoe hulle hakwurms uitgehaal het, ehm um, in die ou dae, het hulle potskerwe gefat en die hakwurms uitgekrap. En op potskerwe was daar altyd getuienisse geskryf. So jy het 'n ware getuienis van iemand anders gefat om hierdie vuil water wat die hakwurm in jou gemaak het, wat iemand anders in jou voorsook het om dit mee uit te haal. Hm. So, jy het altyd 'n ware getuienis nodig lewende waterse, 'n oop oog om jou raak te sien om eintlik gesond te kan word. So. Om nie meer alleen te wees nie, om nie ja. meer die tak te wees wat alleen lê nie. Hmm. Just so maar gorde gehoor. <laughs> ja, klap wit. Van daai se opfyn mooi nè as jy nou as ons nou praat oor 'n fontein wat hierdie twee tipe hierdie twee waters het. Um die eerste plek waar 'n fontein voorkom is daar waar um Sora ei mos vir hoger wegstuur. Hmm. En dan is sy ook mos alleen en kry sy haarself hmm. nou op hierdie alleen plek waar sy weggejaag is en verstoot is. En um, dan ontmoet God haar by 'n fontein. Hmm. En dan noem sy daai fontein ehm um, Lachai Roy wat sê ehm um, dis die God wat my gesien het. Ja, dis mooi. So my eerste keer raak gesien te word is by 'n fontein. Waar aan ek nou dadelik dink nee is is dat en in dit wat Hagar eintlik daaroor moes gedoen het is dat haar oopfontein het haar dit wat dit wat die engel van die Here vir haar sê hmm. is om dan mooi genoeg uh, weggetrek te terug na Sarahi toe ja. en haar te gaan dien. Nee? Ja. Om 'n dienaar te wees van Sarahi want sy is nou hier besig om alleen te raak. En om eintlik te gaan versoen. Mm. Jy weet en en sy was nie die een wat verkeerd was hier nie. Mens moet dit altyd onthou. Hagar was nie verkeerd ja, nie. nie. En sy was verkeerd behandel. Ja. En tog is sy die een wat versoening moet gaan vra. En dis amper asof mens, wanneer mense ehm um, wanneer mense fontein oopgesluit word en jy skoon waters het waarmee jy kan was, dan kan jy in ware vergifnis staan. Ja. Maar weer mens moet dan ook weer leer om te dien die Amen. een wie jou weggejaag het en wat jou verstoot het. Ja. En ek dink dis die moeilikste. Dit is hulle van wie ons juis probeer wegkom. Ek hmm. sal nooit vergeet nie. Ons het hierdie hierdie een persoon. Ek het regtig gefaande in my lewe nie. Ek was verskeie liefe mense, maar daar was hierdie een persoon wat baie baie pyn vir my naaste veroorsaak het en en hoe ek regtig van hom probeer weghardloop het. Hmm. En God sê eendag vir my, die een van wie jy probeer weghardloop, is jou weg. Hmm. <laughs> Het my swern so my hart geslaan. Konig gloi sê dit vir my nee. Mag wil sê nee. Kyk, dit is nogal vir my jou getuienis of 'n 'n deel van jou getuienis. Ek dink ek dink jy verstaan iets van vergifnis. En en jy's nie in daai opsig. Ehm um, jy's regtig iemand wat ek dink nie jy jy hou vas aan dit wat was nie. En ik denk vanochtend weer aan hij schrift. Het nee, um, is zo'n so belangrijke schrift eindelijk, in Matthäus 6, in die Bergpredikatie, waar Jezus zegt uh, of eindelijk is het deel, deel van ons gebeden wees. Nee, mm. Als hij onze vader gebed um, vergeven ons onschulden, zo is ons ook schuldenaars ons vergeven. Het is mooi dat, uh, dat, dat dat vergifnis is voorwaardelijk. Mm. die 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 vrug van vergifnis is iets wat ons moet gee vir ons om dit te ontvang. Ontvang ja. En en ek moet sê dis nogal iets waaron jy staan. Want jy het nogal 'n pad gestap met ver, met met vergifnis. Ja, Major. Ek moet vir jou sê ek dink iets wat ook 'n baie groot pluspunt is by my ek het geëverlies. <laughs> ek ook. Ek ook. Ek vergeet Geen goed wat mense vir my gesê het of so goed wat hulle aan my gedoen het. Ek vergeet dit. Ek sou nooit vergeet het ons klaai maar as ek sê net ek vergeet ek groen sê ek sou nooit vergeet nie, maar ons sou klaai maar as ek en my broer dan beklei ons twee. En dan gaan ek nou weer na tot ons beklei en dan wil ek nou weer in sy kamer gaan speel ek kom met hom gaan speel. Hoor jy dan dat hy het syne op dit en die deur en alker en kyk ek mag nie naby hom kom nie, mag in 'n radius van kyk jy broer kan goed onthou hoor. <laughs> hy onthou goed. Yes. Dis weer na se piekko, dis piekko. Maar dan... my vrou is ook so. Yes. <laughs> <laughs> sy vergeet niks. Ons hofnat vas. En dan is ek môreoggend kan ek glad nie onthou wat was die storie nou weer nie. Niks. Ek is 100% weer reg op my rotine en dan is dit sy nee, is net glad op iets... die bladsy, selle bladsy. So dit is <laughs> reg. Ek glo maar om te sê ek word elke nou geens ons naby nou die mannetjie kom nie. Wanneer maar om ek kan ek briewe skryf. Stootetjie briewe onder die deur die ding sê ek vir hom ek sal vir hom geskenke bring. Ek kan enigiets in my kamer kom kies. Hy kan dit regtig hou. Asseblief sal hy nou net weer met my speel. <laughs> en dit laat my so dink aan um Jakob en Esau. En daai hy ook die skrif sê ook Jakob het alleen in die rivier oh, agtergebly. Yeah. Hy het ook hierdie plek van alleenheid bereik en God dis die plek waar God vir hom sê ek wil hê jy moet versoen met Esau jy moet oh, terugtrek oh, show, na hierdie broer yeah. ja by wie jy hierdie eerstgebore reg gevat het. Ja, nou hy hierdie geskenke vooruitstuur vir ja, Esou. Ja. Jy weet, dit laat my so aane dink en ehm um, hoe hy toe in, in bereidwilligheid gestap het om dit om hierdie ding te gaan vuis. Hierdie persoon wat hom eintlik hmm. wil doodmaak, dit is sy broer maar hy wil hom doodmaak. Maar hy sê vir God is reg, hy sal hierdie ding gaan doen en waar God dan da hom op die heup sla en sy saad verander so. vir altyd en sy naam verander. En dan verander hy hom van die een wat alleen gestaan het, die akiliesheel, die een wat die haakgryper is. <laughs> wat tweede kom, wat die sterd eintlik maar is, gaan verander hy sy naam na terebinteboom, prins van God. So. so die een wat dan weer hierdie terebinteboom is. Jesus, dis mooi. Woer alleen gelê as 'n tak. Maar die breedwilligheid wanneer hy gestaan het het gemaak het dat God sy saad verander en onthou hy het nie hy het nie gelos nie het was dit twee geveg waarin hy gesê het met hierdie engel van God dat hy sal nie los tot jy my seën nie ja kyk waarom ek nou dadelik dink dit is is in Eksode ag e Genesis 31 dan sê God spesifiek vir Jakob ek stuur jou na 'n land toe waar ek jou wil goed doen nê nee? <laughs> en maar nou is daar vir 20 jaar nou eintlik hierdie worsteling tussen hom en sy broer absolute haat en verwijt, mm. agressie te snellen. Maar, maar Jacob trekt nu terug naar die land toe waarin Isaac woont. Mm. Met die verwachting van God gaan op goed doen? <laughs> en dan, de swede so boy, hoe dat werkt, dan zit hij zijn voeten binnen in Kanan. En die begint van ik zo, dus, ach, mm. Genesis 32. En dan, even dan hoor hy, is hij weer op partner om te toe. met 400 mannen. Nee, en dan begin hy dan met hierdie geskenke storie. <laughs> Ek is jaoor verded wat gebeur het. En hy wil versoen en en wat so mooi is vir my rondom die worstelstryd tussen Jakob en God. Mm. Is dit gebeur in hierdie proses waar Jakob wag vir sy broer, né? Nee? So God Jakob roep uit na na God toe en hy sê u het gesê u wil my goed doen maar hy gee vir my Esau my broer mm. met 400 manne sterk. <laughs> en dan ewes skielik worstel God en um, Jacob. en Jakob met mekaar eintlik. Mm. Eintlik is hierdie 'n beeld van dit wat plaasvind in Jakob teenoor sy broer mm. om eintlik met hom te versoen, mm. nê? Nee? Mm. En dan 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 word sy saadie verander, sy hart word besny. Mm. Hy kry 'n totale nuwe manier van kyk. Mm. En ewe skielik dink hy anderster oor sy broer ook, nê? Nee? En dis mooi dat hierdie plek dan ook Beniel genoem word. Ja. Uh, facing God. Ja, that's amazing. En dit is vir so 'n mooi beeld want hierdie plek waar ons in ware vergifnis teenoor mekaar kan staan, is die plek waar ons mekaar eintlik met skoon waters kan begin was. Dis presies dit, nê? Nee? Ja. En dit is eintlik die plek waar ons God kan sien. That's facing God. That's facing God. Ja. En, en ons probleem met hierdie ding is is, is ons sukkel so om in vergifnis te staan want ons ons funksioneer nog steeds uit ons eie feile bron uit mm. ons ons kwaadgevoelens mm. en skuld en selfs al is jy nie verkeerd nie is hierdie yeah. Jesus se woorde vir jou mm. vergewe sodat jy vergeef kan word dis die ding ek dink mense sal altyd ehm um, iets sê om om te kan op teruggaan om iemand anders die skuld te gee vir iets ehm um, of om Net iets slegte kan sê van daai persoon, verstaan jy, want die omstandighede lyk like sleg. Dit lyk like bad. Maar dit was spesifiek my oproep wat God vir my gemaak het, wat hy vir my gesê het, hy is swanger met hierdie seun wat hy moet baar en niemand sien hierdie seun van hom raak nie. Want al wat hulle van hom sien is sy klei omholsa aan die buitekant. En ek wou altyd huil as ek dit sê want dit was vir my so 'n incredible dag. Ek het daai Oggend opgestaan en die Here het gesê ek wil hê jy moet vir hierdie seun van my 'n lied skryf. En jy moet die lied begin met die woord nagtegaal. En ek het soos Here ek sing definitief nie soos 'n nagtegaal nie, maar wat is die woord rondom die nagtegaal? En ek gaan kyk toe ek kom op 'n um Oscar Wilde op een van sy boeke af wat hy skryf oor die um Nightingale and I say hierdie Nightingale sit in die oak tree in the big terebinth tree mm. oak tree and he could see the student sorrow en um hy kon hom en liefde nou kyk hy uit hierdie uit hierdie hierdie een wat nog leer in die weg van God hy kon sy pyn raak sien wat aan die binnekant aangaan en hy kon in liefde nou kyk hy kon iets anders van hom sien sodat hy kon vrykom uit sy yeah. gevangenskap uit en Die hroning vir my was ook ek moes daaroor brug om te sê ok ek ek maak jou vry ek kies vandag om jou vry te maak en ek belowe daar was vir my die moeilikste woorde om te sê en die moeilikste ding om te doen om in my hart te oorkom en die oomblik toe ek dit doen en ek besluit ek stap in vryheid laat hierdie persoon in vryheid gaan sonder om enigiets van hom te verwag of van hom te wil hê Mm. of van hom te soek of sê maar ek het 'n saak teen hom gehad alles het ek alles gaan terugtrek. Mm. En toe ek dit doen, toe staan ek vir die eerste keer waarlik vry. Sjoe. Ek beloof vir jou, dis die eerste keer wat ek gevoel het hoe dit voel om vry te voel. En dit was incredible. Ek het gedink my vryheid lê daarin wanneer hy hierdie persoon gaan wees vir hierdie mense in my lewe of wanneer hy iets gaan doen vir hulle, hm. dan gaan ons almal vry wees. Maar die dag toe kom vryspreuk van dit toe ek waarlik vry is. Ja. En ek kan sien hoe my seuns vryloop. En dit is vir my dis ongelooflik vir my. Um ek wil nog iets sê oor die nagtegaal. Ook in hierdie storie van Oscar Wilde verduidelik hy dat hoe meer die doring die buik van hierdie nagtegaal penatreer, hoe harder word sy lied vir die een wat slaap. Hmm. En dan sing hy om wakker uit sy staat van slaap uit. So hoe meer jou doring ek yes. toelaat dat jou doring my penetrêr, <laughs> hoe harder word my liefde vir jou jo. sodat jy sou wakker word uit die plek wat jy inslaap nog. Oh man. Ja, dit is my. Jy kan nie hierdie goed opmaak nie. Jy kan nie dit hierdie goed opmaak nie. Ek sê vir elke keer as ek so dink van Here krei dit voel vir my my dit voel letterlik of 'n plafon in my verstand oop slaan. Dit voel so lig. En ek snooks wat se vreugde daar ewes skielik dan net hier uit jou uitborrel. Is dit nie so nie? Heeltemal. Dit kan jy nie meer plan nie. Nee. Ek sê mos die die gesprekke en gevegte en dinge wat ek vooraf sou gehad het is net nie meer daar nie. Ek ek's opgeroep om anders te kyk na hom en kon nou spesifiek hoe God vir my gesê het Hier se seën is, is soos hierdie ster wat gebore moet word. En as iemand se oog hom net kan penatreer. As iemand se oog hom raak sien, dan penatreer dit soos die maagtevlies van God hmm. om uh, nie, nie sy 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 ehm um, ek kan nie sê sy, sy maagtevlies nie, ek wil sê sy, sy waar ek was te lanklos swanger om te kan onthou. <laughs> sy serviks oh, okay. om oop te gaan sodat hy kan geboorte gee aan hierdie aan hierdie seun anders gaan hy die, anders sterf in die geboortekanaal dan s'tussen uh, 'n abortus om dat niemand omrok gesien het nie tot sy ware identiteit nie en dit was net so amazing vir my want my seun het toe droom oor dit gehad wat die hele ding te verduidelik en dis hoe kom ek sê dit Wanneer jy eers oorgê aan die wil van God in situasies, dan maak hy die hele ding vir jou oop om te kan oh sien soos wat hy sien. Jou ware vryheid lê in om ander vry te kan spreek. Mm. En dis dis geregtigheid, hmm. né? Nee? Geregtigheid is om onvoorwaardelik hulle om ons wat dit nie verdien nie op te rig tot in hulle regmatige posisie. Die ding is geregtigheid in die wêreld lyk like, 100% die teenoorgestelde van geregtigheid oh, in God. Ja. Oh. So geregtigheid in die wêreld word gemeet aan as vergelding. By jou gesteel het oh. jy ja, moet ek vergeld daarvoor. Ons mm. vat dit hof toe. Mm. Hulle maak 'n verklaring en dit werk uit op fisiese dinge in die realiteit. Mm. Jy jy het iets aan my gedoen, jy skuld my iets of jy moet 'n skuld betaal daarvoor of iets. Mm. Die geregtigheid van God lyk like, nou Jy het my skade gedoen, maar God wys vir my dats iets anders in jou. Daar's 'n mm. skat in jou en Hy laat my toe om dit te kan raak sien. Hm. As ek 'n womb vir jou kan word vir my broer om reg tot ware geboorte te kom, wederdig wedergeboorte van verstand en van hart, besnyderness van hart, dis geregtigheid van God. Amen. Dis wat dit beteken om 'n dienaar te wees. Ja. Ja. Just ja, glo baie regtig ek het dit so tevergeet verstaan aan die begin. Ek het nie En Ella se naam beteken geregtigheid van God. So ek het nog al 'n missie gehad om om uit te figure wat wat is ware geregtigheid? Hoe lyk dit? En dit lyk daaroor om jou vyande te kan lief hê soos wat jy jou naaste ook sal lief hê. Ek dink nou eintlik daaraan vir die eerste keer, maar is nogal mooi dat uh dat wanneer Hagar dan na Sarah toe gaan en die minste is. Mm. En haar vryspreek en daar's mm. ewe skielik weer vrouding tussen hulle, nê? Nee? En nie haat tussen hulle nie. Dan sterf Sarai vyf hoofstukke na hierdie en sy word spesifiek by die terabinte van geregtigheid begrawe. Yes. by Magpela, Magpela. Yeah. Ja. Ehm um, en sy sy lewe, nee? nê? Sy en en ons lees eintlik selde van ehm um, van Sarai se geloofspad, nê? Nee? Mm. Ons lees nou eintlik maar van Abraham. Maar hierdie spesifieke oommer. Aln gona onthou so sy gelag het toe sy gehoor het sy ja. gaan swanger word. Ja. Dis <laughs> so. <laughs> ja, hoe <gehoor> lach <laughs> so raai? Sy lag twee keer, nee. <laughs> ja. Nou ding maak glad nie sin nie, hoor. Ek is besig met 'n studie oor hierdie storie, ja. Dit maak glad nie sin nie. Dous, daar's iets aan die gang, kan ek vir jou sê met daai gelag storie want eintlik was dit glad nie snaaks om op daai jare um kinders te kry nie. Rarig. Nee, glad nie. Ek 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 bedoel nie my storie vergeet, ek wou jy iets gezegd, nee, nou iets gesê. Ja, maar kyk dinge drasties verander tussen daai tyd en Maria wat op 13 swanger geraak het. Toe het ons Maria, sy swanger as met Jesus. Uh Maria, nee, sy was jong. Sy was baie jong. Ja, sy was jong, ek weet nie ek dink nie ons weet presies hoe oud nie, maar sy was jong. Kyk Abraham was 100 jaar oud. Mm. Toe Isak, ag toe eh uh, ja, toe Isak gebore is. Ek is nie dood seker hoe oud Sarah hy was nie, maar seker daar naby. Mm. Ehm um, Albeers sê is daal mos Sarah genoem as ek reg is. Maak nie saak nie. Maar nee, ek, ek is op 'n interessante spoor eh uh, rondom hierdie gelag. Nee, die die getalle die getalle van die mense, nê? Nee, uh binne in die boek van Genesis. Ja, ek dink ek kan dink dit kan nogal op interessant. Dis 'n baie interessante, interessante ja, studie, nee? nê? Want jy het nou mense wat uh Adam wat 930 jaar oud word en ehm um, ek meen as jy vir Jesus nou in onmoed dink, lyk iemand wat 930 jaar oud is. Maar die maar die ding is uh hulle het 'n studie gedoen daarop. Hulle sê dit is vir vir 'n gewone menslike liggaam fisies onmoontlik om so oud te word. Ja. En daar's toe nou al baie Bybelskoliere, eh uh, Bybelkundiges wat wat hierdie ding half bietjie be, begin bevraagteken het oor of die ouderdomme van ehm um, die eerste geloofshelde werklik hulle ouderdomme was en of dit dalk mm. 'n simboliek is vir ons. M. Mm. OK. So, ehm um, ek is nou tans daarmee besig. En maar maar dis 'n moeilike studie omdat dit Het wordt nou nog altijd. Maar door ons een specifieke plek wel goed uit te noemen van is Dat nou is, tot... um, ja, daar is net naar net na die fluit um, uh, na van Noach. Dan zijn ja, God: ja. Mensen gaan er nou net 120 Oe, ja, jaar uit worden. Ja. Maar ik denk dat je moet beseffen... rondom getallen en niet schrijven. Getallen spelen een hmm. belangrijke rol. Ja. Nee? So, um, getallen is symbolisch altijd. Ja. Kijk, goed is een wiskundige van voor En wat is, interessant is rondom die getallen. Um, iemand is Abraham. wanneer hij sterft, dan zegt die schrift mooi van Abraham, Of die schrift zegt diezelfde van, van Jacob en van Isaac. Hij heeft uh, op een goede ouderdom gesterf. Okay. Nee? Ja. Hij heeft die volle jaren van zijn leven uitgeleefd. So, dus het is amper alsof daar een getal is. pot mens moet bereik. En daai getal gaan nie oor jou oor jare, nie. jare nie. Dis nee. ja. amper asof daar 'n getal toegeweys word aan 'n persoon. Né? Nee? So ek is nou tans nog besig met hierdie gedagte, dis ek is nou nog aan die beginfase. Maar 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 een van die groot redes hoekom ek sê die getalle waarvan jy lees, maak nie heeltemal sin nie. Mm. Is uh is vir hierdie gelagstorie want mm. want ehm um, Abram se pa kry hom volgens die skrif op die ouderdom van 130. Nee. M. Mm. So hy is 130 wanneer Abram gebore word. So dit is nie snaaks vir iemand om op 100 'n kind te kry nie. So hoekom lag sy? So hoekom lag sy? Hoekom dink hulle dit snaaks dat hulle op hierdie ouder hulle is eintlik nog baie jonk. In in my studie het ek nou agtergekom in die eerste uh Groepering mensen wat gebeuren wordt in die Bijbel. Je weet, in die boek van Genesis. Mm. Of, of kom eens, ze in dat boek van Genesis, nee, in die eerste 10, 15 hoofdstukken Is die gemiddelde ouderdom wat iemand een kind krijgt, ver weer 100? Zo, so, dat is glad Het absoluut, is absoluut normaal om een kind op 100 te krijgen. So, uh, there's something else going on, ja. Yeah. Uh, Maak is dan nog bezig, daarmee. Ja, wonder na nou nog hoe ms Kim was net regtig ongelowig dat sy so swanger raak. I don't know. Baalkes het net gladikaas gesê dit. Yes. Ek wil gou vir hierdie skrif lees. Dit is in um James 2 en daar word dit gesê van die mm. van die vuil water ja. en skoon water. 'n Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en bitter water opborrel nie. So. Interessant is dat hy ook sê daarna. Fontain en Hebreus is die woord am oog. Ja, sure, dis my. Dis mm, so jou oog. As jou oog oop is, is jou fontain oop. Met watter so waters was jou oog? Watter waters? Ja, mens kan eintlik sê met watter wa watter watter waters kom uit jou manier van kyk uit. Ja. Ja, vuil waters wat hakvrums maak vir mense wat dan opsoek is na ware genees om gesond te word van hierdie hakvrums wat filosofie op pyn veroorsaak. Mm u vase met skoon waters sodat die ander fontein ook oop gaan. Hmm. <laughs> My susters bruid is 'n geslote fontein. Oh Amen. As jy jou broer kan raak sien, dan gaan sy fontein ook oop. Gaan hmm. iemand nodig om jou te sien vir jou fontein om oop te gaan? Jou skat moet raak gesien word. So. ik um, denk, toen we toe nu nou begonnen vanochtend, toen toe denk ik nou aan die, aan die rondom die gestreemde kinderen. En het is eigenlijk zo so moeilijk om naar te kijken en oor hulle te denken. Um, uit de wereldse perspectief uit, denk ik, sukkel mensen om God zijn goedheid aan te zien. Hmm. Nee? Hmm. Um, hoekom is ze zo so geboren? Het hmm. is niet een kieser Het is niet uh iets wat hulle gedoen het nê. Dis mm. nie een van hulle sonde waaraan hulle gestaan het nê. Mm. God het hulle verweef en gemaak en hy het hulle presies so gemaak mm. in hulle moeder se skoot, mm. nê? Nee? En, en dan dink ek ook byvoorbeeld aan aan soos gesinne soos dit waar oor ons nou gepraat het, gesinne wat wat groot word met baie traumatiese gebeurtenisse, mm. nê? Nee? Waar kinders blootgestel word aan tawwe goed. Baie. Uh, hoe kan dit vergelyk word? Hoe kan mens dan sê dit is hoe God se goedheid lyk? Nee, want ek dink dit is die konfronterende vraag wat dis, by mens kom. Ja, As ons glo God is 'n God wat alle dinge beskik, hmm. nê? Nee? En hy is die koning van hierdie heelal. Hmm. Hoe kan mens dit sê en sê daai is goed? Hmm. Want dis 'n moeilikheid want dit Dis wat meester aan sê, mense sal aan sê, dit is wat meeste mensen al dan zeggen. Het is ouder hun zonde. Ik was voor lang op zoek naar dit. Ik had altijd gedacht, yes, ik was definitief... Ik zie weer een zonde. Misschien is het omdat ik gescheid heb... dat ik hier heb dat er een ziekte het. En hoe het net die teenoorgestelde was... dat ik dacht, mijn eigen ongerechtigheid... heeft mijn kind die een ziekte laten laat overal komen... En hoe God haar die eerste keer toe al by haar naam roep, haar roep as Ela wat beteken die geregtigheid van God. So, hoe is dit moontlik dat ek in my ongeregtigheid 'n kind kan genereer wat dan genoem word die geregtigheid van God? Amen. Sta nie hoe ver verwyderd is ons perspektief van goeters van die van van God se perspektief. <laughs> Dis net twee totaal en haf verskillende reëms. Kom nie naby aan mekaar nie. Joutema, joutema verskyn dis soos lig en donker. Ek dink dis hoe kom die Nuwe Testament 'n omgedraaide evangelie is. 100%. Nee. As jy iets op 'n spesifieke manier sien en dit is vir jou goed, dan moet jy dit eintlik soms net presies mm. omdraai en dis hoe God kyk. Ek sê mos, né? Elke <laughs> keer ek wonder nie as God my geantwoord het nie. Ek weet as hy my geantwoord het want ek belowe vir is presies die teenoorgestelde van wat ek wou doen. Mm. Die teenoorgestelde van wat ek gedink het, die teenoorgestelde van wat ek wou gesê het of gedoen het, dan weet ek. <laughs> Oké. Okay. Dit was ja nee, ek. Meer in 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 wat mense ek dink die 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 plek uh waar waar mense by moet uitkom. Byvoorbeeld ehm um, byvoorbeeld jou jou kinders wat nou deur hierdie ding gaan. Mm. Ehm um, ek ben God God wat alwetend is. Het hierdie ding so bepaal, mm. nê? Nee? En dit is wel altyd mooi uh ek al alter die skrif aan maar dis een van my favourite skrifte in Handelinge 17. God bepaal die tye en die grense van ons woonplek. Hmm. Hy bepaal in watter land jy gebore moet word, God bepaal in watter streek en watter hospitaal, in watter wat hmm. gesin. Ja. Yeah. Nee, hy verweef dit. En dan gaan hy verder, hy sê dit is sodat jy hom kan soek en hom kan aanraak en vind. Ja, nee, so hierdie skrif het het ontsettende implikasies want dit beteken God plaas jou in hierdie spesifieke gesin met hierdie spesifieke ouers, nê? Nee? Want dit dit is soos die perfekte baarmoeder, ervaar ek altyd, vir jou om 'n geleentheid te kry om God te kan soek en om God te kan vind, want hy is daar binne vir jou naby. Mm. Ek glo dit absoluut. Ek ek verstaan my omstandighede soos wat soos wat ek my my seuns ook groot maak en hulle hulle het ook hulle eie moeilike situasie maar u God het alles so verweef het hoe hy gesê het dat my eerstgeborene se naam moet Elia wees wat die mantel hmm. dra van hoe hom die vader en die seën harte met mekaar te versoen. Amen. En u wat wat is die moontlikheid dat hy in daai roeping van hom sou kan loop as hy geen verstaan daarvan het nie? So elke keer moet ek myself op 'n plek kry wat ek weer hierdie ding verstaan. As ek hartseer is so met hulle, vir iemand wat nie daar is vir hulle nie, wat ons almal wil hê moet daar wees vir hulle. As ons in daai pyn staan, dan herinner God my weer aan hm. wat hulle roeping is en waarvoor hulle op die aarde is en hoe hulle dit moet kan begryp en verstaan hm. om hulle roeping te volbring. Verso. En dan kan ek hom daarvoor prys. Ehm um, in Elas se se groot Ek het God nog nooit gehoor en gesien en aangeraak soos wat ek het deur hierdie pad van Elani. Nou, oh Amen. Ek belowe vir, daar's nie 'n kans dat ek hom sou geken het soos wat ek hom vandag ken as dit nie was vir haar nie. Hm. En vir alles wat hier sa so is nie. En dit is wat ek sê as 'n mens so kan sien en so kan kyk, dan begryp ek nie en dit maak vir my geensins sin om te dink dat Satan dit kon toelaat oor my kind se hm. lewe nie want die vos satan jou dan bring in hierdie regmatige jou... ge, ge, plek waan jy jou posisie in God inneem om jou hoë roeping te bereik. Is dit, dit dan nie goed, juist wat hy teenstaan nie? As jy nou terugkyk, dan kan jy die goedheid sien. Ja. Amen. Dit staan teen dit. Dit staan 100% teen dit. Maar almal se woorde sê maar dit is die satan wat hierdie gebring hmm. het. Dit moet die duiwel bedryf hom uit, jag hom weg. Jy so moet nou hierdie ding oorwin en oorkom. Maar ek dink die oorwinning lê juis daarin om jouself neer te lê in dit wat God wil. Mm. Amen. In daan om vir eerskie reg werklik aan te raak en raak te sien. Dit het alles van my gestroop. Alles, die ego waarna ek gestaan het, die lewe wat ek gedink het gaan oor my. Dit het alles van my weggevat. Mm. Dit is 'n kruis. Dit is 'n kruis. Dis 'n kruisdoop. Dit het my verstand kom verander. Mm. Ek kan nooit weer dieselfde kyk of dieselfde dink oor dinge nie. So. Je ja, hebt het eindelijk na de dag mooi gezien, maar je hebt gezien is het ware weer Dit is uw ware weer lijkt. elke keer dat jij je wil staat met onder de wil van God. Dan sterf jij aan die kruis, wat hij voor jou gegeerd om te dragen. En dan wordt je verstand gewederboord. Oh Amen. Dank je, Carling. Het was lekker, donnie. Het was baie lekker. <laughs> oh, ja, Dank je dat ik bij jou kon kijken. Ik heb nog een lachen voor Ik het lekker gelachen. <laughs>